wat jy nou gehoor het, is sewende akkoorde. Ons kyk net eers na 'n gewone C. C wat jy goed ken. Pinkie word nou onder die derde vinger op die derde snaar by die derde fret gesit. Dis 'n C7. Nou dis 'n interessante akkoordvorm. Hy skuif reg deur die nek. Maar jy moet weet, as hy skuif, verander sy naam. Sy kernnoot, of soos ons sê, die rootnoot, lê op die C. 'n C-noot onder 'n G, kry jy 'n C. So dis 'n C7. As hy skuif tot by die 5de, gaan jy sien jou derde vinger lê onder die A, wat op die 5de fret is. So dis 'n D. 'n D kry jy onder die A. Sodra hy skuif weg van die C af, klink dit snaaks as jy die onderste snaar speel. So los hom uit. Jy kan hom met jou pinkie vashou as jy wil, of jy kan net jou vingers gebruik en hom daar speel. As hy nou nog 2 frets aanskuif, dan is jou derde vinger op 'n E onder 'n B. En sou hy 1 fret aangaan, altyd onthou, langs 'n E noot het jy 'n F. Soos F7 terug op die 7de, E7 op 5, het jy 'n D7, en by die eerste posisie, dit wil sê by die eerste fret wat die vingers begin om die akkoord te vorm, op die 3de fret, dit sê vir jou wat se akkoord dit is. Baie het my al gevra, hoekom moet 'n mens die lettername oor die nek begin leer? Maar nou kan jy sien, as jy nie weet dat onder 'n G 'n C sit nie, gaan jy nie weet dis 'n C7 vorm wat jy speel nie. As jy nie weet dat onder 'n A 'n D sit nie, dan weet jy nie wat jy speel nie. So, verbreed jou kennis en hou aan leer. Maar maak dit lekker.